Hallo julle, my naam is Mirsha en ek is baie bly om vandag saam met julle te wees. Nou, die doel van Ek Kies Gesinne is om vir julle as gesin te help om 'n veilige spasie te skep waar julle kan gesels en in mekaar luister en saam kan leer oor hoe om 'n disipel te wees van Jesus. Nou, hier so by Vira Nova en in ons huise het ons die gewoonte om saam 'n kers aan te steek. So ek gaan gou ons kers aansteek. Julle is welkom om saam met my hele kers aan te steek en dan gaan ek vir ons bid. Sluit julle oë en dan bid ons saam. Liewe Jesus, baie dankie dat ons vanoggend weer vandag weer so kan saamkom. Ek wil vra dat U elke mamma en pappa en maatjie seën vandag. Dankie dat U elkeen van ons geroep het om 'n disipel te wees en dat U hierdie proses en hierdie hele reis waarop ons is saam met ons gaan en ons help en ons leer hoe om net elke dag beter te word in disipel wees. Baie dankie dat ons so saam kan kom en seën hierdie dag. Amen. Hi julle, so ons gaan vandag 'n nuwe versie leer. Maar voordat ons dit doen, wil ek julle voorstel aan 'n baie spesiale gas wat ver gekom het om vandag hier by ons te wees. Sy naam is Petrus. Baie welkom. Baie dankie Talita, lekker om hier te wees. Ag, en dankie vir al die moeite wat jy gedoen het om hier te wees, want dit moes 'n mission gewees het om hier uit te kom. Dit was nogals moeilik. Ek die tydmasjien het my tot vandag toe gebring, maar toe ek nog in Jerusalem, so toe moes ek al die pad onder toe kom met 'n vliegtuig en kan ek net sê, vliegtuie soveel beter as kameel en donkies. Maar daar was iets vreemd. Die heel pad was so hierdie boksie ding met glas en dis so venster ding en daar was mense wat vasgesit het en ek omtrent heel pad vir hulle gebid, maar niks het gebeur nie. Sê gou vir my, is daai boksie ding agter op die sitplek wat voor jou was? Ja, hy was so hiervoor. Weet jy wat, daar is 'n TV en daar is dis 'n fliek waarna jy gekyk het. Ek gaan net vir jou beter verduidelik, kom ons dit nou maar hoef nie bekommerd te wees nie. Okay, kom ons vertel nou eers vir die maats, hoekom is jy vandag hierso? Ek het gehoor julle praat oor disipelskap en ek is ook 'n disipel, toe dog ek kom vertel julle wat ek al geleer het. Ag, en weet jy wat wil ek die graagste weet is, wanneer het Jesus jou die eerste keer geroep om 'n disipel te wees? Ek onthou nog daai dag, so ek en my broer Andreas, ons is mos vissermanne gewees. So ons trek toe ons bootjie daar uit op die sand en hier kom Jesus so homself en hy sê, volg my en ek sal julle vissers van mense maak. Ag, dis 'n voorreg, maar sê vir my, ek verstaan dit nie heeltemal so lekker nie, vissers van mense maak. Hoe op aarde doen mense dit, want jy kan mos nie mense met 'n visstok vang nie. O nee, Jesus nie bedoel ons gaan mense so vang nie, hy bedoel ons gaan ander mense ook disippels maak. Ja. Nou, dit verstaan ek beter. Okay, so en toe het jy hom net so gevolg? Ja, net so. En was jy nie bietjie bang geweest nie, want ek meen, julle was julle hele lewe lank het julle geleer hoe om vis te vang. So julle het al geweet om dit te doen. En nou skielik is dit iets anders en julle het nie 'n idee om dit te doen nie. Dit klink vir my bietjie moeiliker. Ja, ons was bietjie bang geweest, maar toe besef ons al wat Jesus wil hê is dat ons ja moet sê en hom volg. Jesus het al baie disippels gemaak en hy wil so graag mense deel maak van die groot ding. Ag, so dit is so belangrik dat ons onthou, sodra ons ja sê vir Jesus, is ons sy disippels. Ja, maar dit beteken nie dat ons skielik alles reg doen en perfek is nie. Glo my, ons moes ook nog baie geleer het. Ons het toe saam met Jesus begin, deur saam met hom rond te beweeg en saam met hom te bid en saam met hom te gesels en nog te bid. En so het ons Jesus leer ken en het hy ons geleer hoe om disippels te wees en hoe om mense disippels te maak. Oh, wow, so heel eerste moet ons vir Jesus leer ken. Ja. As ons vir Jesus leer ken, dan leer ons God die Vader ken. En wanneer ons hom beter leer ken, dan leer ons wat sy plan is vir ons en dan begin hy ons vorm om disippels te wees. En dit is iets so mooi vorm. So Jesus maak ons, God maak ons in iets in as ons hom volg, as ons ja sê vir hom. Ag, julle moet dit verseker onthou maats. Dankie Petrus. So nou gaan ons ook sommer 'n versie leer uit Matteus uit om te onthou wat Petrus vandag vir ons gesê het. Matteus, ek ken 'n goeie vriend Matteus van my, hy is ook 'n disipel. Ag, jy moet maar baie groete stuur vir hom van hier. Ek maak so, ek maak so. Maar baba julle. Vandag gaan ons dan nog 'n versie saam leer. Matteus 4 vers 19. Ek gaan hom vir ons lees en dan gaan ons moves leer om hom lekker te onthou. So, dit sê: Jesus sê toe vir hulle: "Kom hier, volg my en ek sal vir julle vissers van mense maak." So, dit is baie maklik. Ons gaan so. Jesus sê: "Kom hier, volg vir my
en ek sal julle vissers van mense maak. Sien jou vang ons daai vis. So kom ons doen dit dan gou saam. Jesus sê, kom hier, volg vir my, en ek sal julle vissers van mense maak. Dit staan in Matteus 4 vers 19. Maatjies, dit was my so lekker om vir Petrus te ontmoet. Dink julle nie ook so nie? Ek het so baie by hom geleer. Gesels gou 'n bietjie in julle gesin wat julle alles van Petrus geleer ken het. Hier is 'n paar opsies waaruit julle kan kies. King of everything, the one who taught the wind to sing, the source of the rhythm my heart keeps beating. They say you can give the blind their sight, and you can bring the dead to life, you can be the hope my soul's been seeking. I want to tell you now that I believe it, I want to tell you now that I believe it, I do, you can make me new. Oh, I'm an empty page, I'm an open book, write your story on my heart, come on and make your mark, I'm author of my hope, maker of the stars, let me be your work of art. Nou, ons het sommer al daardie dinge geleer, nee maatjies? Nou, ek wil so graag vir God beter en beter leer ken. Dit maak my sommer opgewonde. En dit is glad nie onmoontlik nie. Ons kan dit doen deur eerste te bid en Bybel te lees. So leer ons God beter leer ken en leer ons ook by hom. Dit is 'n belangrike ding wat julle as gesin saam kan doen. Gesels nou oor hierdie volgende vragies wat nou op die skerm gaan verskyn. Dit is so belangrik dat ons God beter leer ken en hy wil hê ons moet. So hier is twee vrae waaroor jy as gesin gou saam kan gesels om net daai gewoontes in te stel dat jy dit kan doen. So die eerste een is: wat kan jy doen om as 'n gesin saam meer te bid? En die tweede vraag is, wat kan julle doen om as gesin saam meer tyd in die Bybel te spandeer? Dit was so lekker om julle te ontmoet en bietjie met julle te gesels en ek wil julle graag herinner hoe belangrik dit is om te bid en om Bybel te lees. Ek wil graag vir ons bid en dan wil ons vir julle kans gee om saam as 'n gesin bietjie te bid. So kom ons bid saam.
Hemelse Vader, dankie dat daar soveel gesinne is wat net by mekaar is, Here, en bietjie meer leer oor hoe om 'n disipel te wees, Here, en net U beter leer ken dat U hulle kan vorm, Here. Dankie dat hulle saam nader aan U kan beweeg, Here. Hou een en elkeen van hulle veilig, Here. Ek bid dit in U naam alleen.